Trevor Manuel was vir 13 jaar lank Suid-Afrikaanse minister van Finansies. Hy het in hierdie amp onder oud-presidente Nelson Mandela, Thabo Mbeki en ook Kgalema Motlanthe gedien. Manuel het in 2014 uit die regering bedank nadat hy ook vir 'n paar jaar as minister in die presidentskantoor onder oud-president Jacob Zuma gedien het. Hy was ook vir baie jare 'n lid van die ANC se nasionale uitvoerende komitee. Nou, Trevor Manuel se agtergrond is belangrik want dit wys dat die man wat vandag voor die Zondo-kommissie getuig het, iemand is wat die binnewerkinge van die regering soos die palm van sy hand ken. Wanneer hy dus oor staatskaping praat, kan 'n mens gerus maar luister. Manuel se getuienis het bevestig dat die ANC en die regering lankal geweet het van die onvanpaste invloed wat die Gupta-familie op die land se sake gehad het. Kom ons kyk. Die fokus van die voormalige minister van Finansies, Trevor Manuel se getuienis, was die beweerde betrokkenheid van die Gupta-familie by die aanstelling van Fikile Mbalula as minister van sport. Volgens Manuel het Mbalula emosioneel geraak toe die Guptas hom geluk gewens het, nog voordat hy eens geweet het hy word 'n minister. En dit, sê Manuel, was vir talle kabinetslede tekenend van die Guptas se invloed. Chairperson, the African National Congress is a political movement, and politics is very wide, and wide-ranging discussions take place in the National Executive Committee. And so, in response to what started out as a political overview provided frequently by the president of the ANC, there then is wide-ranging discussion. And amongst the issues not canvassed in the introductory paper, but that emerges from the floor is, but why are the Guptas as influential as they are? And then there'd be various comments on that. There's no resolution on it at the conclusion of the discussion, Chair, but it's quite important that these matters were raised as freely and as strongly as they were in that National Executive Committee meeting. Manuel het gesê die Guptas is mense wat graag politici bevriend en beïnvloed vir hulle eie sakebelange. Volgens Manuel het sommige staatsinstellings gedurende die eerste 5 jaar van oud-president Jacob Zuma se termyn reeds begin verswak. Manuel het ook na Eskom verwys en dat die kragrees eens op 'n tyd 'n wêreldklas instelling was. Hy het ook na die WBS Mutual Bank skandaal verwys, waar meer as 2 miljard rand geplunder is, en nog niemand is hiervoor in hegtenis geneem nie. One looks at other institutions, I pluck out of the air also the example of VBS. There's a report, the Mutau report is there and public. And perhaps it's not read by the prosecutors, perhaps the police aren't interested in it, but I get very concerned about this because if we act in a way where individuals who seize power by whatever way can act with impunity, then the vulnerable in society are always punished. Manuel hoop die Zondo-kommissie sal Suid-Afrikaners opnuut na belangrike kwessies laat kyk. You know, my own sense is that the state capture issues should in fact trigger, and hopefully it's the kind of stuff that you can do in your report, trigger a wider discussion about how we exist as a nation, what matters and what doesn't matter, from people purporting to be religious leaders to children who murder a man in the street to all kinds of issues. There's something wrong in society, and it's because it appears as though there are no consequences. And so the word consequences has to have a particular weight in this judicial inquiry that looks at what went wrong in the functioning of government. Fikile Mbalula het na afloop van vandag se getuienis met News24 gepraat en gesê Manuel praat die waarheid. Hy het ook gesê hy sal self voor die kommissie gaan getuig en hy het die volgende oor staatskaping gesê. To hell with state capture, and it must never happen in this generation and many generations to come. Inge Kühne van die Rapport sluit nou by my aan. Inge, goeienaand, lekker om jou hier te hê. Kom ons begin sommer deur te praat oor Fikile Mbalula wat ook 'n fokus was van Trevor Manuel se getuienis vandag. Daar het jy nou gehoor, hy sê, nee, ek is reg, ek gaan ook getuig. Ja, nee, kyk, hy het natuurlik nie veel van 'n keuse nie. Kyk, die eerste wat hierdie beweringe of wat vertel het wat in hierdie NEK-vergadering gebeur het was, ek dink dit was Malema gewees, jy weet. En so hierdie
dinge kom nou al 'n hele lang tyd, Ja. maar hy is 'n snaakse mens want hy het dit ook al ontken. Hy het nou ook al ontken dat hy deur die Guptas daar ontplooi is. En of hy, jy weet, hy wou nie oor praat nie en hy het gesê bring die bewyse, waar is die bewyse? Nou ja, ek dink vandag het ons, jy weet, as jy nou nog enigstens gewonder het, dan het meneer Manuel en toe nou Simpiwe Nyanga gesit en baie oortuigend vertel wat presies daar gebeur het. Hy het geen keuse as om dit ook te erken nie en natuurlik die wind waai nou anders. Het jy simpatie vir Fikile Mbalula dat hy in trane uitgebars het in die vergadering omdat die Guptas hom eers gesê het? Hy gaan minister word. Jy weet wat het meneer Manuel gesê? Wat het hy by die Guptas gaan doen? Ja. En hy voel baie sterk dat meneer Mbalula het 'n verhouding met die Guptas gehad reeds. Sommige mense nie. Want hoekom anders was hy het na hulle huis toe gegaan? Jy gaan mos nie sommer net na mense sê. Het daai vraag nie ook betrekking op al die ander ministers of politici soos selfs Fikile Mentor wat by die Guptas gaan kuier het? Ja, absoluut. Kyk, jy weet jy moet dan 'n baie mooi verduideliking hê van dat jy sê nou maar mislei is of jy weet, maar daar is nie by hom so ietsie, maar nou ja, hy het gesê hy gaan vir ons konteks gee wanneer hy kom getuig, so kom ons hoor wat sê hy, hoe dit gebeur het dat hy dan nou skielik daar in meneer Gupta se sitkamer bevind. Trevor Manuel sê Zuma was vir 9 jaar president en binne die eerste 5 jaar kon jy al sien hoe die instellings verswak word om ruimte te maak natuurlik vir die plundering wat gevolg het. Ja, jy weet, hy het eintlik nou vandag baie mooi opgesom dit wat ons almal eintlik gesien het. Jy weet, ons was nie so naby aan die aksie soos wat meneer Manuel was nie en soos wat die ander NEK-lede was nie, maar ons het uiteindelik almal tog besef dit is wat gebeur het, jy weet. Dit is natuurlik net jammer dat daardie mense nie wat nader aan die vuur was, nie alarm gemaak het nie, of nie opgetree het om ontslae te raak van 'n president soos wat meneer Manuel gesê het, wat sy plig, sy konstitusionele plig om die land te regeer, geabdikeer het aan die Guptas nie. Nog 'n klad op die Zuma-eras Manuel wat sê daar's openlik by ANC en die vergaderings gepraat oor sogenaamde Gupta-ministers en non-Gupta-ministers. Ja, hulle het so half, hy sê, ons het 'n bietjie halfgrappenderwys verwys na 'n Gupta-minister. Ons weet natuurlik nou ook daar's Bosasa-ministers en die eerste van alles is hulle is nie noodwendig almal reeds uitgewerk nie. Jy weet, die Guptas is minstens uit die land uit. Maar die punt is, en dit is wat my nogal opgeval het van hierdie dag se verrigtinge is, daar 80 mense in daai vertrek gesit. Hulle het gehoor hoe meneer Mbalula kom sê, ek is my pos aangebied en deur die Guptas, met ander woorde, hulle het geweet daar is iets fout. En daarna het hulle hoeveel keer dieselfde storie gehoor, maar nog steeds het dit hulle gevat tot in 2017 Desember, voordat hulle uiteindelik ontslae geraak het van hierdie president wat sy plig versuim. En hoekom is dit? Dis omdat hulle te veel van hulle en waarskynlik die meerderheid van daai 80 mense wat daar was op een of ander manier afhanklik van meneer Zuma, want hy het poste uitgedeel as deel van die kaderontplooiing van die ANC. So jy daar gesit en jou vet salaris verdien dankse hom. Maar nou sê Manuel daarom, die belangrikste wat moet volg uit hierdie proses in hierdie kommissie wat ons nou sien gebeur, is dat die woord gevolge moet weer betekenis kry. Absoluut. Dis die enigste manier hoe ons hierdie vrotspul waarin ons is, omgekeer gaan kry. Maar mens sien sy frustrasie, jy hoor sy frustrasie, maar dis ook die frustrasie wat ons almal het. En die punt is, ons is nou al 'n jaar en meer as 'n jaar post Zuma en ons sien nog steeds nie enige sukses nie. Kom ons hoop die nuwe NVG hoof gaan dalk 'n bietjie meer lewe blaas en dat ons iewers moet ons daarom nou suksesvolle vervolging sien. Ja, Manuel sê ook LP's moet opgelei word dat hulle weet hoe om finansiële state byvoorbeeld deeglik te kan lees en verstaan. Dink jy dit gaan help dat hulle betyds kan sien as daar moeilikheid is? Kyk, dit sal beslis help as ons nie net wie ook al die naaste aan die president is, die pos gee nie. Ons moet mense gee wat genoeg kundigheid het of belangstelling het. Ek verwys byvoorbeeld na, jy weet, sit 'n minister van sport wat reeds by sport betrokke is. En daar is kundigheid in die ANC. Dit moet net reg ontplooi word en nie ontplooi word as gunste vir mense wat eintlik net by die trog wil vreet. Of vir vriende van die president wat sekere mense wil hê in pos. Inge, baie dankie. Dis iets waaroor ons natuurlik vorentoe nog 'n bietjie sal gesels. Ons vat gou 'n blaaskans. Ek sien julle dan nou weer.